Goeienaand, broeders en susters en kinders. Kom ons sit so en dan raak ons 'n oomblik stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde geskape het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en ons sing saam Psalm 66, daarvan vers 1 en vers 7. Juig aarde, juig met blye galme, laat jubels opstyg uit die stof. En dan belangrik vers 7, kom luister toe o Godsgesinde, kom almal wat die Here vrees. Ek sal vertel aan al sy vriende wat hy gedoen het aan my gees. Ons staan vir die sing daarvan, waarna ons weer ons sitplekke of waarna ons in gebed sal verenig. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam ook vanaand deur ons geheilig word. Laat ons deur dit wat ons sê en deur dit wat ons dink en dit wat ons doen, ook vanaand u koninkryk laat sigbaar word in ons eie lewens, maar ook vir die wêreld daar buite. Daarom vra ons dat u ons ook vanaand deur die verkondiging van u woord sal leer en sal lei, dat die Heilige Gees ook elkeen van ons in ons geloof sal versterk. Elke dag te lewe uit u genade.
Ons dank U ook vanaand vir al die genadegawes wat ons so onverdiend uit U Vaderhand ontvang. In besonder die genade wat daar is in Christus Jesus ons Here. Die genadewerk wat U in ons lewens doen deur die Heilige Gees. Ons bid ook, en dis ons elkeen se gebed, dat hierdie genade in ons lewens ook vrugte sal dra, vrugte van dankbaarheid. Daarom bid ons dat U waar nodig ook ons elkeen sal oproep tot bekering, sodat ons in alles sal vra na U wil vir ons lewens. U wil wat heilig en goed en aanneemlik is. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat ons weet ons kan dit doen in die naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser. Amen. Vanaand, broeders en susters, die bekende gebed van ons Here Jesus Christus, en dit is uit Johannes hoofstuk 17, die hoëpriesterlike gebed van Jesus, wat hy gebid het die aand voor hy gekruisig is, waarin hy juis ook dan bid vir sy disippels, vir almal wat in hom glo en almal wat deur hulle woorde, soos ons ook, tot geloof in hom sou kom. Nou dis belangrik as 'n mens wil kyk vanaand se tema, God se genadige wil vir die uitverkorenes. Dis waarby ons vanaand ook stil staan. Nou dis juist hoekom ons ook na 'n gebed luister, want as ons bid, dan sê ons daardeur ook vir God wat ons wil, hy moet vir ons doen. En in hierdie gebed bid Jesus vir sy disippels, en daardeur sê hy eintlik, wat is sy wil vir die uitverkorenes van God? Daardeur leer ons wat is God se wil vir ons as kinders van God. So kom ons luister met dit in gedagte na hierdie gebed van Jesus, en dan kyk ons wat is die wil van God vir ons lewens. Nadat Jesus dit gesê het, het hy na die hemel toe opgekyk en gesê, Vader, die tyd het gekom, verheerlik U Seun, sodat die Seun U kan verheerlik. U het hom immers die volmag oor die hele mensdom gegee, om aan almal wat U hom gegee het, die ewige lewe te gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God en Jesus Christus wat deur U gestuur is. Ek het U op die aarde verheerlik, deur die werk te volbring wat U vir my gegee het om te doen. Verheerlik U my nou ook by U, Vader, met die heerlikheid wat ek by U gehad het, voordat die wêreld bestaan het. Ek het U naam bekend gemaak aan die mense wat U my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan U behoort en U het hulle aan my gegee, en hulle het U woorde ter harte geneem. Nou weet hulle dat alles wat U my gegee het, van U kom, want die woorde wat U my gegee het, het ek aan hulle gegee. Hulle het dit aangeneem en tot die oortuiging gekom, dat ek waarlik van U gekom het, en hulle het geglo dat U my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Almal wat aan my behoort, behoort aan U, en wie aan U behoort, behoort aan my, en ek word deur hulle verheerlik. Ek bly nie langer in die wêreld nie, maar bly nog in die wêreld. Ek kom na U toe. Heilige Vader, bewaar hulle in U naam, die naam wat U my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Toe ek by hulle was, het ek hulle in U naam bewaar, die naam wat U my gegee het. Ek het hulle beskerm, en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die een wat verlore moet gaan, sodat die skrif vervul kan word. Maar nou kom ek na U toe, en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap in al sy volheid in hulle kan hê. Ek het U woord aan hulle gegee, en die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld moet wegneem nie,
maar dat U hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan U toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Soos U my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. En ter wille van hulle wy ek my aan U toe, sodat hulle ook deur die waarheid aan U toegewy kan wees. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos U Vader in my is en ek in U, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Die heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle liefhet, net soos U my liefhet. Vader, ek wil graag hê dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat U my gegee het, omdat U my al voor die skepping van die wêreld liefgehad het. Regverdige Vader, die wêreld ken U nie, maar ek ken U en hulle hier weet dat U my gestuur het. Ek het U naam aan hulle bekend gemaak en ek sal dit verder bekend maak, sodat die liefde wat U aan my bewys het in hulle kan wees en ek ook in hulle. Dit dan vanaand ons teksgedeelte. Kom ons blaai eers na Psalm 57 toe. Ons sing daarvan saam die eerste en die tweede vers, vers 1 en 2. Ek roep tot God die Allerhoogste Heer, wat tot die eind getrou by my sal staan, wat my sal help terwyl 'n ruwe bende hul smaadgeroep nog oor my laat opgaan. Hoe goed en trou is God in my elende. Kom ons sing saam Psalm 57, die eerste en die tweede vers. Verlede Sondag aand het ons gekyk na die betekenis van God se genade in ons lewe. Ons het baie duidelik ook daar gehoor dat alles wat jy het die Here gesê, sal van my afkom. Alles kom uit God se hand. So het ons gehoor van God se genade. Nou vanaand, broeders en susters, gaan ons 'n bietjie kyk ook na die alles waarvan ons praat. Ook wanneer ons sê
deur genade alleen. Wat is hierdie alles waarvan 'n mens dan praat? Alles wat ons nodig het om van te lewe, sal ons vir mekaar sê. En Jesus in hierdie gebed van hom vat dit eintlik baie mooi saam. Wat het 'n mens nodig om te kan lewe wanneer hy sê, en dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God en Jesus Christus wat deur U gestuur is. Daarin, broers en susters, in hierdie woorde word die alles vir ons saamgevat, alles oor God se wil vir ons verlossing. Soos wat die Dordtse leerreëls dit ook vir ons saamvat. Kyk 'n bietjie saam met my na dit wat daar geskryf staan. In die Dordtse leerreëls staan dit mooi, dit was immers die volkome vrye raadsbesluit, die genadige wil en die voorneme van God die Vader, dat die lewendmakende en die saligmakende krag van die uiters kosbare bloed van sy seun al die uitverkorenes tot voordeel sou strek. So wanneer 'n mens oor die genade van God praat, dan moet jy ook praat oor die wil van God. Jy kan nie oor die een sonder oor die ander een ook te praat nie. Die genadige wil van die uitverkorenes is ook God se genadige wil vir jou en vir my lewe. Nou kom ons kyk vanaand na wat alles is God se genadige wil vir ons lewens. Nou is dit so dat ons die woordjie alles baie goed moet verstaan. Ons weet dat God alles vir ons gee na die liggaam en na die gees. Ons hoor dit altyd, veral as ons daaraan dink dat die kos wat ons vandag geëet het, die huise waarna toe ons teruggaan vanaand, die gemeente waaraan ons behoort hier, ons familie, ons vriende, alles is genade uit God se hand. God sorg na die liggaam vir ons. Maar vanaand die klem op alles wat ons nodig het na die gees. En dan in besonder wat ons nodig het om van te lewe. Nie net vandag nie, maar ook die ewige lewe. Nou, 'n mens kan hier in God se wil baie mooi opsom in 5 hoofpunte. Wat is die wil van God sodat ek en jy die ewige lewe kan hê? Nou, die eerste ding wat 'n mens moet sien is, dit was die wil van God dat Christus kragtadiglik ons sal verlos. Dis die wil van God vir ons lewens, dat ons deur die bloed van Christus kragtadig verlos sal word. Elkeen van ons wat hy van ewigheid af al uitverkies het tot die saligheid, ewigheid af uitverkies het tot die ewige lewe, die enigste manier om verlos te word is deur Christus. Hoekom? Want dis God se wil. Die tweede ding wat mens moet raak sien is dat dit die wil van God is dat Christus ook aan ons die geloof sou gee. Daardie vryspraak wat hy vir ons verwerf het aan die kruis, dat hy dit vir ons sou skenk. En hoe skenk hy dit? Deur die gawe van die Heilige Gees. So geloof, 'n gawe van God. Dis God se wil om ons in Christus te laat glo. Die derde en baie belangrike is, dit was die wil van God dat Christus ons van ons sondes sou reinig. Dit was die wil van God dat ons deur die bloed van Christus van al ons sondeskuld gereinig moet word. Al was ons skarlakenrooi soos bloed, sê die woord vir ons is nou wit soos wol, wit soos sneeu, rein gewas deur die bloed van Christus. Hoekom? Want dis die wil van God. Die vierde en baie belangrike is, dit was die wil van God dat Christus ons tot die einde getrou sal bewaar. Hierdie is baie belangrik, want dit word nogal baie pertinent in hierdie gedeelte waarby ons vanaand ook stil staan, beklemtoon die bewaring deur Christus self. Tot die einde toe, totdat hy weer kom.
En dan baie belangrik, en dit sien ons ook in ons teksgedeelte vanaand, is die wil van God, dat Christus ons uiteindelik sonder enige vlek of rimpel in die heerlikheid na hom toe sal neem. En wanneer ons hoor die woordjie alles, dan moet ons dit ook vanaand hoor. Alles is net genade, dan is daardie alles wat ons nodig het om die ewige lewe te kan hê. En daardie alles word in 'n mens se lewe saamgevat in een woord, naamlik Jesus. In Jesus Christus is ons alles wat ons nodig het om te kan lewe gegee. Hou 'n bietjie aan die einde van die erediens. Ons hoor dit elke week, die genade van ons Here Jesus Christus sal by ons wees. Besef ons daardie genade. Besef ons dat alles wat nodig was om ons te red, alles wat nodig was om ons te verlos, ons net by Jesus alleen kan kry. Daarom as 'n mens wil praat oor die wil van God, moet jy allereers begin om te praat oor Jesus Christus, voordat jy na al die ander goed in jou lewe gaan begin kyk. Daardie ander goed wat jou maklik kan laat vra, maar hoe kan die Here hierdie vir my lewe wil hê? Hoe kan die Here se wil wees dat hierdie goed met my gebeur? Hoe kan dit die Here se wil wees dat die wêreld so lyk? Hoe's dit moontlik dat die Here sulke goed wil? Voordat jy na daai goed gaan begin kyk, moet jy eers God se wil in Christus leer ken. Want voor jy nie by God se openbaring van sy wil in Jesus Christus stil gestaan het nie, gaan jy ook nie enige ander vraag oor die wil van God in jou lewe kan antwoord nie. Inteendeel, al daardie goed waaroor mense vra het, sal nooit vir hulle sin maak nie. Maar deur in die lig van Jesus Christus na jou eie lewe te kyk, dan begin jy verstaan wat God se wil vir jou lewe is. Baie keer selfs daardie moeilike dinge wat met jou gebeur. So leer Jesus ons dit ook in hierdie hoëpriesterlike gebed van hom, waar hy spesifiek by God intree vir elkeen wat die Vader aan hom gegee het, sê hy, vir al die uitverkorenes. En dan begin hy hierdie gebed met die woorde, baie bekende woorde, Vader, die tyd het gekom. Watter tyd? Die tyd waarin God se wil volbring moes word aan die kruis op Golgotha. Die tyd waarin hy wat Jesus is, God aan die mensdom sou openbaar, sodat hulle in hom kon glo en die ewige lewe kan hê. Ja, sy woorde, die tyd het gekom, sê as te ware vir ons dat dit die tyd is waarin God se verlossingsplan, God se wil 'n hoogtepunt bereik in ons lewens. Daarin dat almal van ons kan sien hoe belangrik die Here Jesus in ons lewens is. Hoe belangrike deel hy van God se wil vir ons lewens is. En wanneer ons die gebed lees, dan klink dit amper asof Jesus besig is om 'n verslag te lewer of 'n rapport te lewer aan die Vader oor die werk wat die Vader vir hom gegee het. Die dinge wat die wil van God is, wat hy moes kom volbring ter wille van ons. Daar is 3 sake wat na vore kom in hierdie, kom ons noem dit maar gebed of verslag van Jesus. 3 sake waarin hy vir ons wys hoe die wil van God deur hom in vervulling gaan. Die eerste sien 'n mens in die eerste 5 verse. Daarin kondig hy aan dat sy werk op die aarde afgehandel is, dat hy gereed is om na die Vader toe terug te keer. Al is dit langs die weg van die kruis. Die tweede ding sien 'n mens raak in vers 6 tot 19, 20 tot 23, want daarin vertel Jesus dat daar mense is wat God vir hom gegee het, wat tot geloof in hom gekom het, en wat sy woorde en God se woorde ter harte neem, mense soos ons. Maar sê hy wat hy op die aarde moet agterlaat om sy werk voort te sit.
En is dit nie wonderlik om daaraan te dink dat Jesus bid daar vir die bewaarding en die beskerming nie. Hy bid dat hulle bewaar en beskerm moet word in die tyd tussen sy hemelvaart en sy wederkoms. En dan baie belangrik van die wederkoms gepraat, in vers 24 bid Jesus dat al die gelowiges, almal wat God aan hom gegee het, almal saam met hom na sy ewige heerlikheid sal kom. Dat ons sal deel in die heerlikheid wat hy vandag in beleef, die hemelse heerlikheid, dat ons hom ook eendag op sy troon sal sien sit. Nou, mens sien dit dan duidelik, hierdie 3 goed. In die eerste gedeelte maak Jesus dit duidelik dat sy werk klaar is, dat hy gereed was om aan die kruis te sterwe en uit te roep dis volbring. Alles wat nodig was vir die verlossing van die mense wat God aan hom gegee het, het hy self gedoen. Wat is die gevolg daarvan? En dis juis wat ons ook moet raak sien van God se wil vir ons lewens, want deel van die gevolg van die verlossing, die wil van God om ons deur Christus te verlos, noodsaak dan ook 'n paar goeters. Ons praat baie maklik van die bewaring, die vermeerdering en die verheerliking van die kerk. Dis waarvoor Jesus hier bid. Eenvoudige taal, hy bid dat ons bewaar word van die bose. Hy bid dat die getal van die uitverkorenes vol mag word, dat die woordverkondiging oor die wêreld geseën sal wees, dat daar nog mense tot geloof in hom sal kom. En dan bid hy dat God ons ook eendag sal verheerlik. Daarmee leer hy ons presies wat ons onder die woord alles moet verstaan. Ook as ons sê alles kom uit die hand van God, dan moet ons terugkom by Jesus Christus en alles wat hy vir ons gedoen het, want daarin leer ons die wil van God vir ons lewens ken. En ons almal ken dit, die pragtige opsomming van die Sondag 1 van die katekismes. My enigste troos in lewe en in sterwe is dat ek met liggaam en siel nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus behoort. Hy het my met sy kosbare bloed vir al my sondes betaal en my uit alle heerskappy van die duiwel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse dat daar sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien. En juist daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. Hiermee word nie gesê dat ons nie meer siek sal word nie. Hiermee word nie gesê dat gelowiges nie sal seer kry of sal honger ly nie. Daar word ook nie gesê dat ons skielik meer brood as ander mense sal hê nie. Daar word ook nie gesê dat ons 'n dag langer sal lewe as ander mense nie. Maar daar word wel vir ons gesê dat ons daagliks lewe deur die genade van God deur Jesus Christus. Dat God het ook my regterhand gevat. Hy lei ook vir my deur sy raad. Elke dag ter wille van Christus. Hy gee my kos solank as wat ek moet eet. Hy laat my lewe solank as wat ek moet lewe. Alles na sy raad. En daarna die wonderlike belofte dat hy my in sy heerlikheid sal opneem. Die heerlikheid waar God self alles in almal sal wees. En as ons kan afsluit, dis wat ons moet raak sien by die woordjie alles. Alles wat ons nodig het om van te lewe, ja, maar daardie alles saamgevat in Jesus Christus. En alles wat Jesus Christus vir ons kom doen het.
En daarom as ons oor die wil van God praat, moet ons altyd oor Jesus Christus praat. Jesus Christus wat ons nie net gered het nie, maar ook bewaar, beskerm, tot die dag, wanneer hy onsself in die heerlikheid sal opneem. Amen. Kom ons sit so, ons raak 'n oomblik stil voor die Here. Ons sing dit altyd en ons sing dit vanaand weer. Laat u ryk kom, u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Kom ons sing dit vanaand ook en dan dink ons 'n bietjie wanneer ons dit sing, aan wat is die wil van God vir ons lewens? Daardie wil waaraan Jesus Christus ook voldoen het. Daardie wil wat hy steeds besig is om in ons lewens uit te werk. Kom ons staan, ons sing die Onse Vader gebed, waarna ons sitplekke inneem om ons liefdegawes te gee. Kom ons staan en ons sing saam Psalm 98. Ons sing die eerste en die tweede vers. Hy het gedink aan sy genade,
sy trou aan Israel nooit gekrenk. Dit slaan die wêreldeindes gade, na onse God sy heil ons skenk. Ons staan vir die sing daarvan, waarna ons die seën van die Here sal ontvang. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees. Amen.